Die Here nooi jou uit om in vreugde te lewe. Is jy gelukkig? Wat is dit wat jou bly maak? Vanoggend gaan ons daaroor gesels. Met die wet wat nou net opgegaan het en vele dinge waar ons kan kla. As jy in Mildersdrift bly en jy het soveel kragonderbrekings soos wat ons het, is ek seker, jy sal ook so voel dat mense voel so 'n bietjie teleurgesteld, kan so 'n bietjie kwaad word en dit steel 'n mens se vreugde. Maar die Here wil ons vandag opnuut kom uitnooi en sê, sy goeie plan vir ons lewe is om met vreugde te lewe. Nou hoekom lewe ek nie met daai vreugde nie? Hulle sê dat 'n sleutel tot vreugde is dankbaarheid, maar nie net dankbaarheid nie, om te kan waardeer dit wat jy het, om werklik waardering te hê vir die goed wat jou regtig bly maak. Nou wonder ek, leef ons met waardering? Want dit is die uitnodiging van die Here vir ons, om met waardering te leef. Ek het nou onlangs 'n bietjie navorsing gedoen. As jy gaan kyk op YouTube, daar's mense wat nie kan hoor nie en dan kry hulle 'n implant en dan kan hulle hoor. So dan was daar nou baie mense wat vir die eerste keer gehoor het of wat verlang nie kon hoor nie en toe weer vir die eerste keer kon hoor. En toe ek daai gesigte sien en kyk hoe die vreugde in hulle opgewek word, toe voel ek baie uitgedaag. Ek het uitgedaag om die alledaagse mooi te waardeer. Die vars plante, dit wat groei in die tuin, die reën wat ons gehad het, na dit eintlik baie droog was. Soveel dinge waarvoor ek elke dag moet dankbaar wees, wat ek eintlik van vergeet. Ek hoor elke dag. Ek is nie naasby so dankbaar, soos iemand wat dit nie gehad het nie. Dan vra ek myself, het ek waardering vir die alledaagse mooi en goedheid, wat die Here elke dag oor my uitstort? Maar daar is selfs iets dieper vir ons wat glo in die Here. In Filippense 4 vanaf vers 4, Filippense 4 vers 4 sê, verbly jou in die Here. Kom ons lees dit saam. Verbly julle altyd in die Here, ek herhaal, verbly julle. Laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word. Die Here is naby. Moet oor niks bekommerd wees nie, maar maak in alles julle versoeke deur gebed en smeking met danksegging aan God bekend, en die vrede van God, wat alle begrip oortref, sal in Christus Jesus oor julle harte en gedagtes waak. So wanneer die Here ons uitnooi hierso om onsself te verbly, is dit nie net bloot oor die alledaagse genade nie, maar spesifiek daaroor dat ons in 'n verhouding met ons Skepper kan leef. Die Jesus het gekom, hy het die weg oopgemaak, ons het verlossing ontvang. Leef ons met die vreugde van ons verlossing. Leef ons met die vreugde van 'n verhouding met die Here waar ons toegang het tot 'n liefdevolle Vader wat altyd by ons is, wat ons ondersteun. Leef ons met die hoop vir ons toekoms wat ons het in Jesus Christus. Dit is in Christus in wie ons vreugde vind. So selfs wanneer dit dan nie goed gaan nie, selfs wanneer ons omstandighede nie vreugde opwek nie, het ons iets om oor vreugdevol te wees, en dit is ons verhouding met Jesus. Sien, Paulus wat hierdie geskryf het 'n lewensveranderende ervaring gehad. Hy het Jesus ontmoet. Eintlik het hy hom nie eers gaan soek nie. Jesus het ingegryp in sy lewe. En daai ontmoeting het alles vir hom verander. Hy was op pad om Christene te vervolg. Hy het toe omtrent 'n 180 gevat en hy het die koninkryk gaan bou. Hy het mense vertel van Jesus en hulle tot geloof gekom. Hy het kerke geplant. Hy het hierdie kerk geplant in Filippense en hy het oor die see gevaar in 'n bootjie, skipbreek gelei. Dit alles omdat hy Jesus ontmoet het. As jy nie vreugde het nie, gaan sit by Jesus se voete, maak toe jou oë, roep uit na hom toe. En die Here is getrou. Hy sê hy vul ons hart met vrede wat ons nie eers kan begryp nie. Nie oor dit goed gaan nie, maar oor dat hy goed is. En hy bly goed, hy verander nie. Hy is elke dag goed.
So onthou, ons het soveel redes om vreugde te hê en ons moet die mooi goed waardeer, ons moet die klein goedjies waardeer, ons moet ons kinders waardeer, ons moet die mooi waardeer, ons moet alles wat ons het waardeer, maar ons moet met waardering leef, omdat ons 'n ewige hoop het, omdat ons in 'n verhouding staan met 'n God wat altyd goed is, en wat 'n hoop het vir jou toekoms. Die Here nooi jou uit. Kom ons lê net weer ons lewens voor hom, en ontvang daai vreugde. Here, hier waar ons vandag is, roep ons U aan. Ons kyk rondom ons, maar ons vind nie ons vreugde daarin alleenlik nie. Ons vind ons vreugde, want dit is U geskenk aan ons. En vandag ontvang ons dit opnuut. U spreek U seën uit oor ons. U vul ons harte met vreugde en vrede. U vul ons harte met hoop. En laat ons daarom uitgaan en hierdie hoop leef. Laat ons die lig skyn in die wêreld waar dit soms donker is. Laat ons getuig, laat ons lewens getuig van 'n vreugde en 'n hoop wat groter is as enige iets wat ons met ons oë kan sien. Want U is getrou en ons vertrou op U. Amen. Gaan uit en leef met vreugde.